Hi, welkom by Sabbatskoolles. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Voordat ons begin met die les, kom ons doen een gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorrecht ons het om die lesies saam te bespreek. Ek wil u bid, Heer, asseblief, dat u ons sal vul met u gees, dat u die woord aan ons sal openbaar, sodat ons meer van u kan leer. Ons bid het asseblief in Jesus' naam. Amen. Ek wil graag ons paneel vandag aan julle bekendstel. Aan my linkerkant, julle rechterkant is Rian, De Lange, en hy is ouderling hierso in die Welkomkerk, een baie goeie vriend van my, en aan my rechterkant, julle linkerkant, is Mariki Keen, sy is my dochter. Stans is sy student, maar sy het ook werk, so sy werk en sy studeer, vir onderwijs, en na tweede jaar, sy gaan nou na derde jaar toe, en ek wil vir julle vraag vraag, maar is eintlik maar, seker maar een rhetorische vraag, dis anglicistisch, in elk geval, het julle al besluite gemaak, waaroor julle spyt is? Met jy tyd. Ja, jy sien? Ek dink, dis die vraag, dis die antwoord wat ons gaan gee, jy tyd. Ek denk, allemaal van ons het al soveel foute gemaakt, keuses gemaakt, waarover ons spyt is. Nee? Ek denk, is te veel om op te doen. Ja. Ek denk, ons allemaal kan sê, eerlijk waar, ja, ons het. Nou, hierdie week, les 12, kyk ons na om slegte besluite te hanteer. Ons, daar is baie een paar interessante dinge waar ons gaan kyk, soos wat ons moet doen in huwelike, wat ongeldig is, wanneer daar enige iets is wat in die kerk wat verkeerd is, hoe kan ons dit hanteer? Hoe hanteer mens die mense wat foutief of fouteer? En ons vind dinge wat gebeur het in die Ou Testament, in die boek Nehemia en die boek Esra, wat ons nie noodwendig gaan wil naap nie. Maar ook kan ons baie daaruit leer. Sien, die dinges van die boek Nehemia en die boek Esra is, dit is geskiedenisboeke. Dit is nie boeke van voorskrif nie. So, ons geheetekst is in Esra 9 vers 6. En het lees soos volg: En gesê, my God, ek voel te beskaam en verlee om my aangesig tot u, my God, op te hef, want ons ongeregtighede het oor ons hoof gegroei en ons skuld is hemelhoog. Nou, ek het al so gevoel. En as die mens psalms lees, ook koning David het ook al baie so gevoel. Waar hy, soos in Engels sê, lamentate oor sy onbevoegdheid en sy sondes en sy swakheid. En hierso het Esra ook gevoel, Here, ek is te skaam, ek kan nie my kop oplig nie. Dat my dink aan die fariseer en die tollenaar, wat gebid het. En wat het die tollenaar gedoen? Hy het net sy kop gesak, nie eens naar die hemel toe opgelig, om sy boord geslaan en gesê, Here, wees my sondaar genade. Maar in hierdie geval gaan ons sien, dit is nie so noodwendig, dat Esra skaam was oor sy eie sondes. Hierdie was die sondes van die volk gewees. En dit het gegaan oor ondertrouwerij met nie-Israelitiese vrouwe. Nou, Esra en Nehemia was sterk gekant gewees teen ondertrouwerij met heidense nasies en met goeie rede gewees. Wat in die geskiedenis van Israel, was dit een van die groot redes hoekom Israel teen die Here gedraai het. Afgode aan die net ja. Soos die afgod van Baal en Asjera, was op elke hoë heuwel aanbid gewees. Deur die Israeliete, kinders van God, as gevolg van die ondertrouwerij, daar soos Bileam, ons ken die verhaal van Bileam, dit is nou die ou wat op die donkie op pad was, om die kinders van God te gaan vervloek, volgens wat die ander konings vir hom gesê het, en toe is daar ons nou een engel, en toe wil hy die donkie slaan, en hy slaan die donkie, hy begin die donkie met hom te praat, plas hy sy omself boeglam skrik, sê vir die donkie, ja, ek moet jou eindelijk doodslaan, as die donkie met hom praat, ek sal weggehaal het, maar op die einde van die dag, kry dit nie recht om die kinders te vervloek, want hy kan net sê wat die Here sê, en elke keer as hy gegaan het, het hy seën uitgespreek oor die volk Israel, maar toe sê hy vir die koning, geef hom een slim plan, hy sê, stuur jou vrouwe tussen die volk in, want dit is waar hulle swakpunt is, en hulle sal afvallig word van hulle God, en hulle sal die oordeel van God oor hulle self bring.
So, dit was nog altijd een zwak punt geweest. Maar hier is baie sensitieve punte wat ons gaan aanraken in hierdie les. Marieke, lees jy vir ons Nehemia 13, vers 23 tot 25. En dan vertel jy ons dan oor Nehemia se reaksie op Sondagse gedeelte. Nehemia 13 vers 23 tot 25 lees soos volg. In die dae het ek ook Jode gesien wat Asdodiese, Ammonitiese, Moabitiese vroue getrou het. En vir hulle kinders het die helfte Asdodies gepraat en die tale van watter volk ook al. Maar hulle kon geen Joods praat nie. Daarom het ek met hulle getwis en hulle gevloek en sommiges van hulle geslaan en die hare uitgepluk en hulle by God besweer. Julle mag julle dogters nie aan hulle seuns gee en julle mag nie van hulle dogters vir julle seuns of vir julle self neem nie. Het ek reg, het dit nou reg gehoor? Wat het hy met hulle gedoen? Hy het hulle gevloek, hulle geslaan en hare uitgetrek. Hare uitgetrek? Ja. Miskien kan party predikante hulle vereenselwig met daai gevoel. Ja, mense se hare uitdruk. Okay, vertel vir ons, wat gaat die aan? Okay, so wat die aangegaan het, is dat aangezien die kinders van die Joodse volk, wat nou met die andere vrouwens gaan trouwen, het, die kinders kon nie Aramees of Hebreeus praat nie. Okay. En dit is die taal van die Bijbel, dit is die taal waarin die skrif, die Torah, aan hulle gegee was, was in Hebreeus en Aramees gewees. Maar hierso, aangezien hulle vrouwens wat van Ammon, Asdod en Moab afkomstig was, wat ander tale gepraat het, soos hier in vers 24 genoem word, het hierdie kinders hoofsaaklik die taal gepraat, wat hulle ma gepraat het, want die ma is verantwoordelik vir die onderrig van die kinders. Primêre versorg het, ja. En dit het nie net te doen met die taal wat mens praat nie, maar ook die kultuur wat saamgaan met die taal wat jy praat, want daar is sekere dinge wat in sekere tale iets anders beteken, as wat het beteken wanneer dit in ander taal sê. Baie keer is daar woorde wat sterker voorkom in Afrikaans, of sterker meer sê wat het eintlik bedoel in Engels. En is so ook met ander tale. En omdat hierdie moeders dan nou vir hulle kinders nie Aramees en Hebreeus geleer het nie, het Nehemia, dit was vir hom ondenkbaar gewees. Want hulle sou dan nie die skrif kon verstaan nie. En as hulle nie die skrif verstaan nie, kon dit beteken het dat die skrif verdraai kon word, of selfs kon wegval. En daarom het hy opgetree meer in die manier hoe hy opgetree het. Nou, as ons nou gaan sien sy handeling wat hy gedoen het, eerste ding wat hulle daar sê is, hy het hulle gevloek. Nou, wanneer hy so praat van hy het hulle gevloek, ons moet nie gaan denk dat hy nou vuil taal gaan gebruik het daar en slegte woorde gaan gebruik het nie, maar wat ons kan denk is dat hy het die vervloekings van die verbond vir hulle gaan gee. Want hulle het 'n verbond gesluit met God, wat ons kan sien in die vorige lesse, wat hulle gesê het, ons sal nie onder trouwerij, ons sal het nie doen nie. Dis een van hulle vaders se foute gewees, wat hulle gesê het, ons sal het nie doen nie. Hulle het daar verbond gesluit, en daar was vervloekings gewees, wat gesê het, as jy hierdie verbond gebreek, gaan so en so met jou gebeur. En dit is wat ons kan aanneem, wat heel moontlik, wat hulle sê, uit hulle gevloek, dit is wat ons kan denk. Hy het die woorde van die Bybel gebruik, daar vervloekings wat ons Deuteronomium 28 kan kry. Dit is dit wat hy op hulle uitgespreek het. Basies soos byvoorbeeld, mag al julle besittings van julle af weggevat word, hy het hulle so vervloek, volgens die verbond. Volgens die verbond. Okay. En dan nie so waar het sê, hy het sommige van hulle geslaan en hulle haar uitgeruk het. Ons moet nou nie aan Nehemia gaan dink as hy was woedend en hy het met drif opgetree nie, maar liever moet ons daarvan kyk in die konteks. Hierdie was heel moontlik 'n publieke beskaming gewees. En dit sê ook hierso dat hy dit met sommiges gedoen het, en hierdie sommiges was die leiers. Was die leiers gewees wat hierdie verkeerde hierdie ondertrouwerij, wat het aangemoedig het en wat het ook self gedoen het. Hulle moes 'n voorbeeld gewees het. Hulle moes 'n voorbeeld gewees het, maar hulle het 'n slegte voorbeeld gestel en hy het hierdie leiers gevat en hy het hulle as voorbeeld gebruik om vir die volk te wys, kyk wat gebeur. Want in daai tyd was dit deel van alledaagse dinge om pakslae te gee in publiek. Dit was deel van publieke bestraffing gewees. En ek meen, vandag is dit nie iets wat ons mee ken nie, maar as ons kyk, in die tyd waarin dit plaasgevind het, dit was nie iets wat vreemd was van hom. Dit was 'n algemene ding, dit was iets wat gebeur het. En die rede hoekom hy dit juist gekies het, is om vir die volk te wys wat 'n ernstige oortreding, hoe ernstig die situasie was. Want dit was nie net iets kleins nie. Dit was ernstig vir hulle, en hulle moes verstaan wat hulle keuses, die keuses wat hulle gemaak het, en wat die gevolge daarvan was.
Dit brengt ons bij die vraag wat die onder is, wat hulle sê, hoe behoort ons op te treden wanneer ons volgens ons sieninge verkeerde optreden in die kerk waarneem? Wel, ons het die voorbeeld hier, so, ons moet die mense se hare uittrek. Nee. En ons moet hulle slaan, is dit nie? Nee, nee, dit was meer op die kultuur van die tyd. Wat sal jy sê? Matthäus... Ek ben dat jy klaar weet gehad. Ek ben klaar weet gehad, ek was wild. Ek dink Matthäus het vir ons die regte antwoord, want Matthäus sê vir ons, as jy iets vind wat jou broer verkeerd doen, gaan na hom toe en sorteer dit met hom uit en jy kan so jou broer wen, as hy daar nie wil hoor nie, is daar seker op stappe wat gevolg ja, kan word. Ja. En ek dink dit is maar die pad wat ons moet volg daar. Ja. Die tyd van pakslaagje is uit. Ja, dit is uit, nee. Partykeer ongelukkig, nee, ek speel. Nee, dit hoort nie so vandag nie. Soos bijvoorbeeld, toe hulle in die woestijn was, hulle van die berg Sinaï afgekom het, en God het vir hulle beveel gegee rondom die Sabbat, het daar iemand, wat die stem van God van die berg af hoor praat het, wat deur die see op droë grond geloop het, wat die 10 plaag gesien het, het hy gegaan, moedswilliglik en nog steeds, na die bevel, na al die groep openbaring, en gaan uitkap, en die Heer het gesê, hy moet doodgemaak word. Nou later jare, bring die Jode Jesus na Pontius Pilatus toe, en hulle sê, hy het hierdie dinge verkeerd gedoen, en hy moet gekruisig word, hy sê nie, hy het julle wette gebreek, hulle het nie ons wette gebreek, jy gaan en gemaak om dan dood. Toe antwoord hulle en hulle sê, dis ons nie geoorloof om hom dood te maak. So dit het afgehang van die kultuur waarin jy is, en die landse wette waarin jy is. Hulle kon van tevore so verskoning gebruik het om Jesus dood te maak. Maar omdat hulle nou onder die heersing van die Romeine was en het wet van die land was, jy kan nie sommer iemand dood maak, jy moet deur die regering gaan, het die kondisies verander. En vandag ook die kondisies is heeltemal anders. Soos bijvoorbeeld, een mens oordeel iemand volgens dit wat hulle weet, volgens hulle kennis, volgens hulle ontbloting in die waarheid. Reg? En daarom denk ek nie, dit sal goed wees, as ons nou vandag iemand in die hare gaan gryp nie. Ek denk, volgende Sabbat sal meer as die helft van die mense nie wie hier so wees nie, want hulle sal bang wees, hulle word rondgekrik in die hare. Dit is nie die kultuur vandag nie, dit is nie hoe mense dinge vandag doen nie. So ek denk, dit sal verkeerd wees, ek weet nie, wat denk jy? Ek denk iets wat ons wel van Nehemia kan leer is dat, hy het geweier om net terug te staan vir dit wat verkeerd gedoen was. En ek dink dis wat ons ook moet doen. Ons moet nie net terug staan en denk, ag, iemand anders kan dit hanteer nie. As ons dit sien, ons sien dit vir 'n rede en ons moet dit aanspreek. Maar soos Paul sê, ons kan nie mense aan hulle hare gaan pluk nie, want daar is 'n regte manier vandag om dinge te hanteer. En soos oom gesê het, in Matteus sê dit vir ons, Matteus 25, wat het vir ons sê, hoe mens dit moet hanteer, hoe mens hierdie situasie, hoe jy dit hanteer. Amen, amen. So, Nehemia het nou so gereageer, en toe hy nou so reageer, het hy hulle tereggewys, en ons lees daarvan in Nehemia 13, 26 en 27, en so voorts. Rian, vertel ons bietjie van Nehemia se teregwysing. Ja, weer eens gebruik Nehemia die geskiedenis, om die mense tereg te wys, en as ons daai twee verse gaan lees, dan sien ons hier drukkelijk, hy sê, het Salomo, die koning van Israel, nie deur hulle gesondig nie, alhoewel daaronder baie nasies nie een koning gewees het soos hy nie, en hy een liefling van sy God was, sodat God hom as koning aangestel het oor die hele Israel, het die vreemde vrou hom toch sonde laat doen. Moet ons nou van julle hoor, dat julle al hierdie groot kwaad doen, om ontrou te handel teen God, deur julle vreemde vroue te trou? En hier eens, weer eens moet ons gaan kyk, as ons gaan kyk in die geskiedenis, daar was ander vrouwens, daar was met ander vrouwens getrou, maar dit het nie noodwendig verkeerd gewees nie. Moses was met 'n ander vrou getrou gewees, maar daai vrou het Moses se geloof aangeneem. Hier gaan dit spesifiek oor, jy weet, ons moet dit nou nie 'n rasse issue maak, en te sê, swart en wit mag nie trou nie, of wat nie. Hier gaan dit oor geloof. Uitsluitlik oor geloof. En daai mense wat nie hulle geloof wou af van afstand doen. So die geskiedenis is ons baie belangrik in ons eie lewens ook, om te sien, wat het ons voorgeslagte verkeerd gedoen? Wat kan ons daaruit leer?
En dit is wat Nehemia gebruik het. Hy gebruik vir hulle die geschiedenis van hulle land om vir hulle te vertel. Dit het gebeur. Salomo was so wys, hy was geliefde van God, maar hy het verkies om ander vrouens te aanbid. Nie te aanbid nie, trou mee, wat in elk geval deur God verbied is. As ons gaan kyk, toe God die huwelik ingestel het, wat het hy vir Adam? Het hy Eva gemaakt. Hy het nie vir Adam Eva en Sarah en Marai gemaakt. Harem gemaakt, ja. Hy het vir hom een vrou gegee. Ons sien eers in die sewende geslag, as ons gaan kyk in die geskiedenis, het die Kain se nageslag wat weggebeweeg het van God af, ek dink is Lamech, wat besluit het, hy het nou twee vroue gevat. Ek dink so, ja. Yes. So daar het die veel trouwerij mee begin, wat nie deur God goedgekeur is, nie die Bybel sê net vir ons, dat hy lyn wat wegbeweeg het van God af, het hy ding gedoen. En hier sien ons het nog steeds, hoe dit deurkom, en Salomo vir hom ander vrouwens vat. Dan in die middel van die bladsy, dan vat hulle ons weer na een klomp tekstverse toe, hulle vraag, hoekom was Nehemia korrek dier die volk te berisp, omdat hulle met heidene geondertrou het? En dan verwys hulle ons na Genesis 1, Genesis 24, Genesis 28, Deuteronomium 7 en 2 Korintiërs. Nou as ons Genesis 6 vers 1 tot 4 gaan lees, dan sien ons, dat is die gedeelte wat hulle sê, die seuns van God, het die dogters van die mens gesien en met hulle getrou, dis daai tyd wat die reus op die aarde was. En as gevolg van daai ondertrouwerheid was die afvalligheid, want die seuns van God was wat Setse afstammelinge gewees wat getrou was aan die Here. En die dogters van die mens is Kain se nageslag se dogters. En dan Abraham wat sy slaaf stuur om vir sy seun 'n vrou te gaan soek onder sy eie mense. Hy het gesê moenie van my van die heidene vat, hy gaan half van my seun een van my mense se vrouens sodat hy met ons kan wees. Dan die derde ene Genesis 28 is Isak se slaaf wat vir Jakob 'n vrou of Jakob wat 'n vrou moes gaan soek onder sy eie familie. Hy moes dit beloof aan sy pa, hy sal nie ander mense, hy sal onder sy eie familie gaan soek. En dan die vierde ene Deuteronomium 7 vers 3 God se opdrag dat hulle seuns en dogters nie mag ondertrou met die heidense nasies nie. So dit het nie gegaan oor veldleer of oor 'n taal nie. Dit het gegaan oor hulle geloof en wat hulle gedoen het. Die bevel om nie te ondertrou nie is nie oor nasionalisme nie, maar oor afgodsaanbidding. En dan soos ek gesê het, hulle verwys na Moses met Sipora, Midianitiese vrou, Boas wat met Rut getrou is, 'n Moabiet. Maar onthou wat het Rut vir haar ma gesê? Dis juist wat ek hier so het, kan ek het lees? Jy kan het vir ons lees. Dis in Rut 1 vers 16. Maar Rut sê, moet nie by my aandring, dat ek u moet verlaat om achter u aan te achter u om te draai nie, want waar u gaan sal ek gaan, waar u vertoef sal ek vertoef. U volk is my volk, en u God is my God. En dan, Rut is een van die afstammen, een van die voorouers van Jesus self. Ja, en ek, dit was koning Dawid se ouma of almal grootjie gewees. Ja, nee, daai sal ek nou nie precies ken. Maar soos ek sê, daar was sy was 'n Moabiet gewees. Sy was 'n Moabiet, maar daar was die ding so uitdruklik was hy gesê, "U God is my God." Yes. Dit gaan oor geloof. Gaan oor geloof en sy het alles aangeneem van dit. En dit is waar ons ook die onderskeid moet tref. Ons moenie hierdie gebruik om dinge te doen nie. Die heidense vroue in hierdie verhaal het verkies om nie hulle afgodsaanbiddingsprys te gee nie. En dit is waaroor hierdie gaan. Dis die kraks van die storie. Soos jy nou vir ons gelees het in die vorige stukkie, die kinders kon nie eens Joods praat nie. Want die ma was heeldag by die huis, so hulle die ma se taal gepraat, hulle die ma se God aanbid. Want dis wat hulle heeldag mee te doen gekry het. Die Bybel gee vir ons formules vir die praktykte wat ons in God sal anker en wat ontwerp is om ons die hoogste geluk te verskaf. Terselfde tyd was die bevel om nie in dieselfde juk met ongelowiges te trek nie. Bedoel om ons te help om gelukkiger te lewe en om wedersydse toewyding aan God aan te moedig. Ons vind dit in ons kerk ook. Hoeveel keer hoor ons van mense wat met iemand getrou is wat nie Adventis is nie en dan wil die vrou die Sabbat heilig hou, maar die man wil rugby en sports kyk en is 'n bekleierery by die huis, want ma wil kerk toe met die kinders en pa sê man los my kinders, hy seuns kyk saam met my rugby en veroorsaak konflik. Dit veroorsaak net konflik. As jy in die huwelik is met iemand en jy neem die waarheid aan en daai persoon wil nog nie, dit is iets anderste.
maar om oop oë in dit in te gaan, om oop oë in dit in te gaan is moeilikheid soek en ons moet gewaarsku wees daarteen. En vra hulle net die vraag daaronder: watter beginsels kan ons uit vandag se boodskappe neem om ons te help om ons en ons gesinne se geloof te beskerm? Wel, ons kan net met ons kinders praat en hulle leer en vir hulle sê, maak die regte besluit. En as ons Sabbat geopen het, ek en my gesin, dan, nadat ek vir my vrou gebid het, dan bid ek, gaan ek na elke kind toe en ek bid vir my kind, dat ek altyd vir hulle gebid dat hulle goeie manne sal hê. Manne wat lief is vir die Here. En mag hulle goeie vroue wees eendag vir hulle manne. Maar die ene sê, sy gaan nooit trou nie, so ek is baie gelukkig, wat dit aanbetref. Maar, ek dink 'n beginsel dat om jou kinders te moet leer, luister hierso, trou in dieselfde geloof. Want het gaan net onnodige moeilikheid, nie net vir jou nie en vir jou huweliksmaatie, maar vir julle kinders. Definitief vir julle kinders ook. Wat sê jy? Ek weet nie, ek het nie kinders nie. Maar as ek net kan kyk na die voorbeeld wat Paulo ook vir ons gestel het, jy het nie net gepraat nie, maar jy het ook 'n voorbeeld gestel. Soos wat Paulo nog sê het met die Sabbat opening. Ons het Sabbat opening gehou en daai beginsels is vir ons daar gelê en daai tussen reg en verkeerd en dit help my nou nog. Ek bly nie meer in die huis nie, maar daai beginsels wat van kleins af al vir my geleer het. Dit bly nou nog by my by en dit help my elke dag. En dit is, ek dink, as ons nou sal kyk in die konteks van 'n gesin, is dit belangrik om daai geloof nie net vir hulle te sê nie, maar ook uit te leef. Voorbeelde stel, ja. Ja. En dis nou die ding nou juist met die kinders op. Ek dink donderdag praat 'n bietjie oor dit, as ek reg onthou, oor die voorbeeld van die kinders. So, hoe het Esra geregeer, Maritjie, rondom hierdie Here verhaal van hierdie uit ondertrouwerij met die heidense nasies? Okay, so hier gaan ons nou sien dat Esra uiteindelik baie anders opgetree as nie, gereageer as Nehemia. Okay. Hierso is nou 'n klomp verse wat hulle ons moet lees. Hulle sê ons moet die hele Esra 9 lees en dan sê hulle vir ons Levitikus, Exodus en Genesis. En hierdie wat hulle hierso Levitikus, Exodus en Genesis is waar dit na 'n spesifieke woord verwys waarby ons gaan uitkom. Nou, die volk self het hierso oor die vraagstuk van ondertrouwerij gaan praat, die in Esra 9 self met Esra gaan praat, oor die ondertrouwerij. En wat nogal interessant is, is dat dit was die owerstes. Die priesters en die leviete. Dit was die owerstes wat met die nuus na Esra gekom het, want dit was juist die priesters en die leviete wat dit oortree het. Skuldig wat was. Jy skuldig was aan hierdie ondertrouwerij. So, dit was die owerstes wat na hom toe gaan. Dit was nie die priesters nie. Dit was nie die skrif, dit was die owerstes. Wat vir hom kom sê het, hoorie, hier is ondertrouwerij, wat moet daar gedoen word omtrent dit? En Esra het nou al geleer, dat die Israel se afval hoofsaaklik deur die vermenging met die heidense nasies veroorsaak was. Soos wat hy nou in die verlede kon gesien het, soos wat hulle self, die Israeliete self kon gesien het, hierdie volk, hoe hulle vaders geval het as gevolg van ondertrouwerij. En vir hom om te sien dat hulle God se bevel so gebreek het, met die geskiedenis wat hulle het, hulle weet van wat gebeur het, en steeds het hulle gegaan en hulle het weer gaan ondertrou met ander vrouens van ander gelowe. En hulle sê dat dit het hom diep geraak. Hy het aan God se goedheid gedink, want God is so goed vir sy volk gewees, dat hy weer hulle land wat vertrap was aan hulle teruggegee het. En hier het hulle gegaan en hulle het weer hulle rug op God gedraai en hulle sê hierso, en hy was met regmatige verontwaardiging en met droefheid oor hulle ondankbaarheid vervul. Hy was regtig, hy was diep geraak, hy was ongelukkig, hy was seer gemaak om te sien hoe God se volk weer teen hom gedraai het ten spyte van alles wat God vir hulle gedoen het. En om nou net te kom by die versies wat hulle vir ons noem, is waar hy praat van die woord afsonder. En as ons gaan kyk dan na daai versies, wys die woord afsonder hierso na 'n teenoorgestelde entiteit. Dit wys oor die algemene teenoorgestelde, is wat die woord afsonder hierso beteken. So die volk het klaar kennis gehad en begrip gehad van God se bevel. Hulle kan nie sê nee, ons het nie geweet wat dit eintlik beteken het nie. En daar kon hulle ook nie sê dat die man kon nie sê of die vrou kon nie sê nee, maar
ons het nou nie geweet nie, en as ons nou met 'n ander geloof gaan trou, dit gaan geen impak op ons geloof of op ons kinders se geloof en manier hoe hulle groot gemaak word, dit gaan dit nie beïnvloed nie. Want deur die geskiedenis kon hulle self gesien het, hulle het geweet wat die oorsaak was. En net hulle gaan staan en presies dieselfde ding gedoen, en Esra was, hy was betroef geweest oor die hele situasie. En dit bring ons by die vraag wat hieronder is, wat sê, wat kan ons doen om ons geloof in ons huise en gesinne te versterk, selfs al het ons verkeerde besluite in die verlede gemaak? Ja, die groot ding is wat ek geleer het, is om jou foute te herken. As ek teenoor my vrou of my kind verkeerd was, dan het ek herken, my kind, ek was nou baie lelik met jou gewees, ek het jou verskree, en ek het gevloek, en dit was verkeerd van my gewees. Ek dink in die eerste plek om te herken, ek het 'n fout gemaak, maak 'n groot verskil. Mens maak verkeerde besluite, maar mens moet daai verkeerde besluite weer reg, mens moet nou die regte besluite neem, dink ek. Hoe dink julle? Ja, en ek meen, mens, soos jy sê, jy moet jou foute herken, en jy moet nie sê, okay, wel, ek het dit nou gedoen, en ek het nou eventually teruggekeer na die Here toe, soos alright, my kind kan dit doen. Sy kan ook dalk terugkeer na die Here toe, want sy het dalk nie die paadjie wat jy gehad, so lang tydperk wat jy gehad het om terug te kom, om terug te kom, ons weet nie. So ons kan nie ons foute van die verlede goed praat en sê, okay, wel, ek het dit gedoen, jy kan dit ook maar doen. Ek het dit gedoen, nou weet ek van beter, dis om vir jou sê, moet dit nie doen nie. Dis eintlik wat ons motto moet wees. Ons geleer uit my foute uit. Amen. En ek wil nie hier dieselfde foute maak as ek. Jy moet ook nie spyt wees in jou lewe. Ek dink 'n manier hoe dit ook hoe ons 'n ding wat ons kan doen wat help om ons geloof in ons huise en gesinne te kan versterk is ook om terug te kyk na die verlede toe en te onthou ek het hier verkeerd gegaan. Maar God het my steeds vergewe en ek het na God toe gegaan met hierdie ding en ek het om verskoning gevra. En as ons sal onthou dat God is altyd daar vir ons om te vergewe, dit beteken nie ons kan nou gaan en doen net wat ons wil nie. Dit is glad nie wat ek sê nie. Maar ons kan weet dat God het ons vergewe en omdat ons het, sê nou maar ons het nou net iets verkeerd gedoen, ons hoef nie te dink, ag, is okay, kom ek gaan nou maar aan met wat ek doen nie. Maar om saam as 'n gesin ook te sê ons het verkeerd gedoen en saam te bid en te sê, Here, asseblief vergewe ons. Baie krag daarin, ja. Baie beslis. Kan ek vir ietsie noem, hier so die priesters en die leviete was skuldig aan hierdie oortreding. Die duiwel is slim. Want hy weet, as hy die herder slaan, dan gaan die skaap uit mekaar uit hardloop. En hy uitdruklik daai verleiding en versoeking na die priesters en die leviete wat die leiers, die geestelike leiers van die volk moes wees, hy het op hulle gekonsentreer. Né? Typies wat die duiwel doen. Die hoogste bome kry die meeste wind. Kan ons oorgaan na Woensdag toe? Ons kan miskien net noem hierso, Maritjie, wat het Esra gedoen? Hulle sê net also dat hy was bedroef geweest en hy het aan God se... Want ek weet iewers dat hy sy hare uitgetrek. Ja, ek dink dit staan in Esra 9. Ja, Esra het nie ander mense se hare gaan uittrek nie. Hy het sy eie hare uitgetrek. Ja. En nie het sy eie hare nie, maar sy baardhare. Ja. Nou, jy groei nie regtig baard nie, maar ek kan jou beloof, 'n baard se haar sit baie vaster as 'n kop se haar. Om jouself so seer te maak. Maar het was uit rou en hartseer, en het sê ook daar so in Esra 9, dat hy die amper basis die hele dag net daar gesit in verbasing oor wat die volk gedoen het. Maar is dit nie ook as gevolg van hulle die keuse verskillende ambte amper wat hulle gehad nie? Esra was meer van die priesterlike leier, en Nehemia was sy goewerneur, hy was meer 'n politieke leier. So, hy kon daai straf uitdeel. Ja, dis een ding as die polisman jou gryp en jou pak slag gee. En die predikant jou gaan gryp. Kan dit doen, dis nou juist die ou waar jy kom. Ja. As hy onder sensuur. Ja, dis nou juist waar jy jou vlerkie kom soek om onder te skuil het. Ja. En as hy jou nou ruk en pluk en so aan. So, dis hoekom Esra ek dink opgetree het soos hy opgetree het. En Nehemia se optrede was, dis twee verskillende aanpaalperasies wat hier volg. Ja, dit speel ook 'n baie goeie rol. Ek het dit nie so gesien nie, dankie vir dit. Ok, Woensdag, Esra 3 op. Hulle vra ons moet Esra 10 lees. Nou, Esra 10 is nogal 'n stewige stukkie. Dit is 1, 2, 3 blaaie. So ek gaan nou nie die hele Esra 10 lees nie. Ons lesie sê hierso, hulle vra, hoe het Esra en die owerstes die vraagstuk van ondertrouwery benader? Die hele vergadering het besluit om die buitelandse vroue weg te stuur.
So wat hulle hier gedoen het, is hulle het gesê, luister hierso, hierdie trouwerij met hierdie heidense vrouwens, dit word nie toegelaat nie. Ons weet wat in die geskiedenis gebeur het, en ons weet dat hulle aanbid nog steeds hierdie ander heidense nasies. Ek het een gedeelte gelees in Jesaja, was in Jeremia gewees, en ek het nou nie aangeteken, het was met my vrye leestijd gewees, waar die Here waar Jesaja of Jeremia, nee, ek dink was Jeremia gewees, waar hy vir hulle gesê het, julle weet van julle vrouwe, wat brode bak vir die koningink van die hemel, en julle sê, julle sal nie ophou met dit nie, julle sal aanhou daarmee, hy sê, nou gaan dan nou maar aan, as julle julle vrouwe wil volg, julle huis en vrouwe, gaan dan nou maar aan daarmee, en dit is wat hulle probeer verhoed het hierso. Daar was 113 Joodse manne gewees, wat gesê het, ja, oké, okay, ons sal hierdie buitenlandse vrouwe wegstuur. Maar het klink een bykie rof, nie? Die ding is, Esra het mooi geweet wat die verordeninge is oor skei, maar het hierdie nie op die verordeninge hanteer nie, want hy het nie hierdie huwelike beskou as geldig nie. Volgens die woord van God en volgens Esra was hierdie ongeldig gewees en was daar nie nodig vir enige ander reëls, hulle moes net hierdie vrou ons wegstuur, maar die probleem is, daar was kinders ook gewees. En dit klink vir ons een bietjie rof, nie? Om jou vrou en jou kinders net weg te stuur. Want ek glo dat ook lief geword vir hulle vrou en hulle kinders. En in daai tyd is die vrou weggestuur, moes hy terug gaan na haar pa toe, sy is baie groot oneer vir die vrou gewees. So weet jy wat die gevolge daarvan was, nie? Ons weet wel dat die gebruik was dat die mans natuurlijk voorsiening gedoen het vir die vrou, so dat sy kan teruggaan en so dat sy ook nou nie die rest van haar leven moet krepeer nie, dat sy kan lewe. Miskien was daar een betaling die rest van sy leven om aan die gang te hou of hoe ook al, maar die mans moes gesorg het hiervoor. Maar wat vir interessant is, ons lees in Esra 10 dat elkeen van hierdie 113 manne is een vir een ingeroep en dat is met hulle gesels. Daar is onder vraag, hoor die so, wat gaat die aan? Hoekom het jy met hierdie vrou getrou? En dan kon hy sy saak verduidelik. En hy kon miskien gesê het, ja, sy was hy heidene gewees, maar sy het die God Jehova aangeneem, en sy dien die almagtige God. En hierdie proces het 3 maande gevat om hierdie 113 manne te ondervraag, elkeen individueel. En van allemaal wat nou oor was, die hoeveelheid wat hulle weggestuurd was, hierdie was miskien meer. Maar die wat weggestuur is 113 Joodse manne. Daar is wel 2 wat Joodse vrouwe getrou het, wat daar teen was, en dan het hulle 2 manne gehad, en het word genoem in Esra 10 vers 15. Daar was 2 manne wat geweier gesê, hulle sal het doen nie, en hulle 2 ander manne gehad, wat hulle geondersteun, en gesê, nie, hulle hoef het te doen nie. Nou behalwe vir hulle 113 Joodse manne, wat hulle vrouwe weggestuur het, volgens die woord van die leiers, van die volk. Hulle sê die spesifieke woorde wat in Esra 10 vers 11 en 19 gebruik word vir sonder julle af, badal, en wegstuur, yatza, word nergens anders in die skrif vir egskeiding gebruik nie. En dit lê nou klem op dat hy hierdie proces so gevolg het, hierdie ontbinding, want die huwelike was nie geldig gewees nie. Maar ongelukkig na verloop van tyd, soos wat ons mens is, wat het hulle gedoen? Hulle het teruggekeer na die vrouwens. Hulle het weer vir hulle heidense vrouwens aangeskaf. Party van hulle het daai vrouwens teruggeroep, om weer vir wie hulle weggestuur het. Dit is hartseer, in les 9 het ons gesien waar die volk een verbond gemaakt het. Nee? Ja. Met God. En die nummer 1 ding wat hulle verbond met God gemaakt het, hulle gedeelte, hulle belofte was, ons sal nie dat ons seuns ondertrou nie. Ons sal nie dat ons dogters ondertrou met die heidense nasies nie. So mens kan verstaan hoekom Esra so dom geslaan was, nie dom geslaan, nie damstrak, ek dink aan die Engelse woord, stom geslaan was, en was hy amper die hele dag tot die aand daar nooit gesit het en sê, sy mond het oopgehang, en hy sy haar en sy baard het gered. Mens kan verstaan hoekom Nehemia die ouwens geslaan en hulle baard, hulle haar laat uittrek het, want hulle het hy verbond gemaak. Die name van die priesters en die leviete is opgeskryf wat geteken het, wat hulle seel daar gesit het. Hulle het nou net een belofte aan die Here gemaak. Dit is so typisch soos die volk, wat net 40 dae na hulle die stem van God gehoor het, die 10 gebooie sê, hulle gesê, ons sal het doen, nou aanbid hulle kalf en sê, dis die Here ons God, wat ons uit Egipte land uit verlos het.
En dit is frustrerend dat ons mens so is. En toe ek hierdie lesie lees, Marietjie was by gewees, en toe sê ek so my klop hart, en ek is moeg vir myself, om elke keer terug te gaan na my ou sondes toe, wanneer kan ek regkom? Ek wil nou regkom, ek wil ophou met hierdie goed. En dit is frustrerend. Ja, ok, nou het ek klaar afgegaan. Hier vraag jy onder by Woensdag, hoe het jy jou tye van minder toegewydheid wees aan God ondervind? Wat het jy uit daardie ondervindinge geleer? Oh, ek antwoord jylle maar eerste. Hoe het jy jou tye van minder toegewydheid wees aan God ondervind? Wat het jy daardoor geleer? Oh, weet jy, David, ek het maar eers eindelijk onlangs werkelijk myself toegewy aan God, my vroeër lewe was basis weg van die Here, of al het ek in een christelike huis groot geword. Het ek maar weer die predikant het gedrink, so ek het gedrink. Predikant het gerook, so ek het gerook. Dit was algemeen in die kerk waar ek was. En so ek het maar die wereldse leefstyl gevolg. En dis een gejaag en een gesoek na iets wat jy probeer vul het met vriende en parties en dronkenskap en sulke tipe goed. En dit was nie vervullend. En vandat ek die Here gevind het, is my lewe totaal anders. Ek is baie minder tevrede, ek is gelukkig met wat ek het en wat ek is. Was altyd plek vir groei. Maar ja, ek sal sê, daai tyd, die Here het gelukkig nooit sy hand van my afhaal nie. Hy het my deur baie dinge beskerm wat myself in vreeslike lewensgevaar gestel het. Maar die Here was goed, van sy kant af, hy het nooit sy hand van beskerming van my al weggevat nie. Maar ek weet, ek was op soek na iets en ek kon dit nie vind nie. Totdat ek die waarheid gevind het en my aangesluit het by hierdie kerk. Amen. Ja. Jy ietsie? Ja, ek denk in my minder toegewyd wees aan God, tye. Dit het nie goed gegaan nie, ek het daai leemte gehad wat ek nie kon kry nie, dan sal ek verskillende dinge gaan doen en dan sal ek denk, maar iets is nie reg nie, iets voel nie reg nie, en wanneer ek weer teruggekeer het na God en weer nou een verhouding met God het, dan is daar iets wat ek nie kon kry, iets wat nie pleis was nie, het is weg. Dit is weer, alles is weer, ook, alles is nou nie, alles gaan fantastisch nie, maar daar iets wat ek gemis het, daar iets diep binnen my, dit is weer daar. En wanneer ek nie tyd saam met God spandeer het en so toegewyd was soos wat ek moet wees nie, dan het ek dit ondervind en ek kon ook nie dinge so goed hanteer, die situasies wat deur ek gaan, ek kon dit nie hanteer nie. Dit wat ek ondervind in hierdie minder toegewyd tye wees aan God, is, dis asof 'n benoudheid my hart beetpak. Eers liggies, maar hoe meer tyd ek nie saam met die Here spandeer nie en toegewys aan hom, dis asof daai angs greep rondom my hart, rondom my menswees, al hoe stywer en stywer, soos wat ek neergespanne raak, en ek weet, ek het die Here nodig, ek kan nie sonder die Here nie. Ek weet nie hoe mense sonder die Here kan lewe nie. Want as ek te lang weg van hom af is, dan, ek is net nie gelukkig nie, ek voel af, en ek voel depressief, en ek weet daar soos iets fout, daar kort iets sê. Die ongeluk daar, David, is daai stuk wat jy nou verwys het van Biljam, as jou oog gerig is om kwaad te doen, al praat die Here met jou deur 'n donkie, dan sien jy dit nie raak nie. Gaan nog steeds doen wat jy wil doen. As jy op baie pad is soos die laaste dames leidings wat ons ingaan, die mense is so gerig op hulle eie plesier en goed, dat hulle sien nie die dinge wat in hierdie wêreld besig is om ons te gebeur nie. En ek praat nie net van die mense daar buite nie, ek praat van Adventiste. So, weet, soos Biljam, hy het geweet, hy kan die Godse volk vervloek, maar hy het nog steeds gegaan, nadat die Here vir hom gesê, jy sal dit nie doen nie, het hy nog steeds gegaan om te gaan, en soos hy sê, die donkie het met hom gepraat, en hy wil die donkie eintlik doodslaan, en hy besef nie wat is besig om te gebeur nie, want sy oë is so gerig op dit wat verkeerd is, dat hy nie die ander kan sien, en is daai wat die Here van praat, van, hy sê, jy moet blindheid tref, dat jy sal die misleiding nie raak sien. Jy sal die leen glo. Jy sal die leen glo. Ja, ja. En dis as jou oog gerig is op dit wat verkeerd is. En ongelukkig die mense daar buiten besef nie, dit wat hulle probeer vul met geld, met huise, met mooie karre, met whatever, kan net gevul word, soos hulle sê, met daai gaatjie in jou hart, wat net deur God gevul kan word. Jy kan dit met geen ander ding vul nie. Yes, amen. Hedendaagse huwelike,
Hoe hanteer ons van hedendaagse huwelike? Jy is nou al lank genoeg getroud, so jy moet nou al 'n expert wees. Help ons asseblief. Ja, ongelukkig. Ek is lank getroud en ek moet sê, jy weet, my kinders het deur die skool gegaan en in die skole waar hulle was hulle maar van die min kinders wat nog beide hulle ouers in die huis gehad het. Die meeste van die maats was geskei en daai tipe ding. Maar ja, ek het daai tyd ook nie gebid en gesê die Here moet vir my 'n vrou gee nie. Ek en my vrou het baie vas gesit, ons sit nou nog baie vas. Maar ja, ek is lief vir haar en ek glo sy is lief vir my. Maar ek dink as ek die kennis gehad het wat ek vandag het, so ek dalk my huwelik op 'n ander manier benader het, miskien sou die Here vir my dieselfde vrou gegee het. Ek sou haar net in die begin anders gemaak behandel het. Maar die huwelik is vir God baie belangrik. En dan daarbo sê hulle vir ons, ons behoort 'n potensiële huweliksmaak bidding te oorweeg en God insluit in ons besluitneming. En ons behoort te besluit om getrou aan God se beginsels te bly, want dit kan ons teen groot hartseer en ongelukkigheid beskerm. Ek sit nou in dieselfde geval as jy met dogters van dieselfde ouderdom wat begin man vat. En dis vir ons 'n bekommernis. Jy weet, wat se man gaan hulle vat? En ja, my oudste dogter het besluit op hierdie stadium met sy kerel, wat nie in ons kerk is nie. Ek glo nie, hy woon 'n kerk by nie. En die ouetjie rook en hy drink. En as ek haar daarop wys, dan sê sy vir my, maar papa, jy het ook gerook en jy het ook gedrink en jy het opgehou. En jy weet, dan dink ek so by myself, ja, ek het opgehou. Maar hoekom wil jy nou, jy, want sy was een van die voorbokke wat met my beklei het oor my rokerij en my drinkerij, maar nou begeef jy jouself van die dinge in. So ja, ons moet in eerste plek vir ons kinders ook bid, dat hulle die regte huweliksmaat kry. Liefde is blind, joh. Ja, liefde is blind, jy kan hulle van niks oortuig nie. En dis maklik vir daai mense daar buitekant om jou kinders afvallig te maak van God af. Want hulle sal bijvoorbeeld saam jou kind sommer in die kerk toe kom nie. Maar as hulle na 'n plek toe wil gaan, dan moet jou kind saam gaan, verstaan jy? En waar trek 'n mens nou die lyn? Jy weet, en as jou kind nog groot op, hulle is 24, 25, ek is nie meer kind. Jou pa het nou nie meer sê nie. Pa het nou nie meer sê nie. En jy kan nie jou kind wegstoot nie, jy moet nog steeds daai kind met liefde probeer oortuig. Maar ja, huwelike, die hedendaagse huwelik, ons moet nog steeds probeer om so na as moontlik aan God se wil te leef. Ek gaan nou seker baie Adventiste mamies ontstel, maar ek weet nie, party van die Adventiste seuns wat ek nou al gesien het, weet ek ook nie of ek wil hê my dogter moet hulle trou nie, maar dis nie 'n goeie ding. Ja, dis nie 'n goeie ding. Maar dis ongelukkig die waarheid wat ons in leef. As jy gaan kyk na die weet, baie mense is Adventis in woord of in naam, maar leef nie Adventiste in die hart nie, nee. Ja. So, nou wat is nou die verskil of jy nou daar 'n man vat en of jy nou buite een vat, kan ook hier in die nasie wees. Maar kom ons gaan kyk wat sê Paulus vir ons in 1 Korintiërs 7. Hulle sê ons moet lees vanaf vers 10. Want hierso gaan dit nou juist oor iemand wat met iemand getrou het wat nie met 'n ongelowige huweliksmaat. Hulle sê aan die getroudes beveel ek, nie ek nie maar die Here, dat die vrou nie van haar man moet skei nie. En as hy tog van hom skei, moet sy ongetroud bly of haar met haar man versoen. En dat die man sy vrou nie moet versoot nie. Maar vir die ander sê ek, nie die Here nie. As enige broeder 'n ongelowige vrou het en sy dit goed vind om met hom saam te lewe, moet hy haar nie verstoot nie. En as 'n vrou 'n ongelowige man het en hy dit goed vind om met haar saam te lewe, moet sy hom nie verstoot nie. Want die ongelowige man is geheilig deur die vrou en die ongelowige vrou is geheilig deur die man. Want anders sou julle kinders onrein wees, maar nou is hulle heilig. Maar as die ongelowige wil skei, laat hom skei. In sulke gevalle is die broeder of suster nie gebonde nie. Maar God het ons tot vrede geroep. Want hoe weet jy, vrou, of jy die man sal red, of hoe weet jy, man, of jy die vrou sal red? Maar elkeen moet wandel net soos God hom dit toebedeel het, soos die Here elkeen geroep het. En so bepaal ek in al die gemeentes. So hier kry ons ook weer die idee dat God sê, as 'n gelowige met 'n ongelowige getroud is, is dit eintlik nie 'n gebonde huwelik. As ons daai stukkie reg lees. Maar dit is 'n moeilike ding, want ek meen, die Here is nie 'n voorstander van egskeiding nie. En soos hy sê, hy Christen moet eintlik so leef, dat hy daai ongelowige na die Here toe gaan lei. Daai ongelowige moet byvoorbeeld werk toe gaan, en dan moet hy hoor hoe die ander man sla, my vrou doen dit en dit en dit en dit en dit. En dan moet hy sê, maar
joh, mijn vrouw is zoveel anders. Weet je, ik krijg toebroodjes werk toe. Zij draait mij op je handen. Zij doen dit, zij doen dit, zij doen dit. En hij moet zeggen, ik heb iets speciaals, ik moet dankbaar zijn. Ik woon ook met jullie vrouw zo. En zij moet die man zijn hart verheeren wen, dier hoe zij omhanteer die liefde wat zij aan hem moet bewijzen. En die selfe met die man, ik meen, en die vrou sit by die huis, en hier kom al vriendin ingestap, en die make-up is so dik, sy lyk soos Polly Fulle, want sy probeer weer die slaanmerke wegsteek. En dan denk sy, joh, maar my man is soveel anders, hy maak vir my die hek oop, as hy my kar uittrek. Hy help my met die skorrel goed, hy doen dit en hy doen dit. Wat is so anders dan my man as hierdie wereldse mans? Dan moet hy besef, en dan moet hy die vrou nou weer wen vir die Here. En dit is wat ons werk in die huwelik is, dat as ons met ongelowige getrouwd is, dat ons hulle na die Here toe sal lei. Maar soos ons weer eens gesê, dit help nie, ek wil ophou drink. Ek sit met alkoholprobleem en ek gaan sit elke dag aan die bar saam met my vriende, want ek wil net met my vriende gesels. Een of ander tyd gaan iemand vir my dop ingooi. O ja. Jy verstaan. So ons moet nie gaan moeilikheid soek nie. Maar as jy die moeilikheid reeds het, dan moet jy die beste daarvan maak en jy moet hulle na die Here toe lei. Hulle sê, terwyl die Bybel baie duidelik raad gee om nie in dieselfde juk saam met ongelowiges te trek nie, vind ons ook skrifgedeeltes waar verlengde genade aan diegene wat verskillende keuses gemaak het toegestaan word. God gee krag en help hulle wat met ongelowiges getroud is om getrou aan hom en aan hulle eggenote te bly. God verlaat ons nie, al maak ons keuses wat teen sy wil is, en as ons vir hulp vra, sal hy hulp voorsien. Dit beteken nie dat ons net kan doen wat ons wil nie, en dan verwag dat God ons in elk geval sal sien nie. Maar liever dat wanneer ons na hom in nederigheid kom met 'n versoek, hy ons altyd sal verhoor. Dis hoe ek gesê het, in die begin het jy gevra wie van ons het nie foute gemaak, verkeerde keuses nie. Almal van ons. En die beste wat ek kon gedoen het van al die foute wat ek gemaak het, is om na die Here toe te gaan en te erken, Here, ek was verkeerd. Vergewe my en gee my 'n nuwe lewe. En dis wat die Here vir ons doen. So al het jy swak besluite gemaak, jy kan nog steeds die Here vra en sê, Here, ek erken wat verkeerd, maar help my van hier af vorentoe om die regte dinge te doen. Amen. En die Here sal dit doen. En God wil ons met eerste ons saak tussen mekaar regmaak, voor ons na hom toe gaan en die saak dan met hom regmaak. So belangrik ag hy die verhouding tussen mens en mens, né? Ons kom by Vrydag se gedeelte. En ek wil gou deur hierdie vraag gaan. Daar's 'n gedeelte wat wat hier genoem word van Ellen G. White, Prophets and Kings, bladsy 676. Ons kykers gaan lees dit gerus in julle lesboekies. As julle nie 'n lesboekie het nie, ek gaan 'n linkie onder by die video sit sodat julle net daarop kan klik en julle gaan by die lessies kan afkom op PDF vorm. Vra vir bespreking. Vraag 1 sê hulle, terwyl ons hierdie verhale lees, word duidelik dat baie van die mense van die begin af nie aan God toegewyd was nie. En dit is hoekom hulle heidense vroue gekies het. Esra beskryf hulle egter nie sommer net af nie, maar probeer om hulle te bestraf en reg te help met die hoop dat dit verandering teweeg sal bring. Het die verandering egter regtig plaasgevind? Deur hulle optrede te verander, het hulle innerlik verander? Het hulle toewyding aan God waarlik gegroei? Watter bewys het ons dat baie van hulle nie regtig verander het nie? Wat kan ons leer uit hulle foute oor hoe belangrik 'n hartsverandering werklik is? So ja. Ek het vandag in my preek ook genoem dat, hoekom hou jy die gebooie van God? As dit omdat die Bybel so sê, dan is dit verkeerde ding. Dis die verkeerde rede. As dit omdat die regte ding is om te doen, dis die verkeerde rede. Die rede hoekom ons God dien, hoekom ons gehoorsaam is aan ons, is uiters belangrik. Dit sê in Jeremia, in Jesaja 30, hy gaan 'n nuwe verbond met ons sluit, né? Hy gaan sy wet op ons harte skryf, soos 'n hartsaak. Ek gaan sy gebooie wil onderhou omdat ek lief is vir hom. Nie omdat die Bybel so sê nie, maar omdat my hart verander is. En daar's geen ander manier wat ek dit gaan regkry nie, as dit uit diep binne uit liefde uitkom, né? Vraag 2. Op watter maniere kan ons diegene in ons kerk help wat met probleme van onverstandige keuses van huweliksmaats worstel? Dis nou 'n vraag wat ek glo baie gesprek kan uitlok. Soos dan 'n mense is wat verkeerde keuses gemaak het oor huweliksmaats en daarmee worstel, watse raad gaan ons vir hulle gee? Moet ons vir hulle sê hulle kan maar skei?
Nee, ek dink ons moet daar meer in 'n ondersteunende rol wees. Mm-hmm. Want soos ek reeds genoem het, baie van huweliksmaat is spiteful. Hulle weet is nou Sabbat, hulle weet die vrou wil byvoorbeeld die Sabbat heilig hou. Nou sit hulle die TV so hard as wat hulle kan met al wat sport is aan. So dis vir die vrou eintlik 'n vreeslike straf om huis te kom na erediens. Mm. En nou moet sy in hierdie balse verwarring instap by haar huis. Of andersom, nee? Of andersom. Ja. En jy weet, daar kan een mens jou huis vir die type mens oopmaak en sê, luister, jy spandeer die Sabbat saam met ons. Of doen dit, of doen geen raad, hoe hulle die huwelik kan dat maak werk. Ja. Want ek glo, by God is alles moontlik. Jy kan die spiteful man, kan, of die spiteful vrou, kan dalk een van die daai, een van die grootste strijders wees vir die geloof, oor wat hy sien in die vrou of in die man. Tjo, Marieke, ek weet jy is nog nie getroud nie, maar wat sal jy sê? Het jy een antwoord op die vraag? Nee, eintlik nie, want soos Marianne sê, al wat ek kan dink is net om ondersteunend te wees. Ondersteunend te wees? Ondersteunend te wees vir die persoon. Weet julle wat dink ek, wat kan een kerk doen? As die mannebediening concentreer as een groep manne op wat kan ons hierdie week vir ons vrouwe doen om hulle te wys ons is lief vir hulle. Ok, ons allemaal het hierdie poging, ons gaan hierdie volgende doen vir ons vrouwe, om hulle te laat weet, ons is lief vir julle. Als dit, dinsdag gaan ons vir een blommetjie gee. En die vrouwebediening kan saam bespreek en sê as vrouwe, hoor die ouwens, wat kan ons doen hierdie week, om vir ons mans te wys, ons is lief vir hulle. Kom as hulle van die werk afkom, ons sê vir hulle, kom, trek jy skoene, kry jy skoolkie en was hulle voete, vir hulle smeer het room. Ek dink so kan die kerk, en julle mense wat gaan gebeur, he, as die vroue groep, die vroue bediening en die manne bediening motiveer mekaar motiveer om mekaar lief te hê en liefde teenoor mekaar te bewys. Nee? Jy lag. Dit jy probeer om haar roem op my voete te smeer, ek is jammer. Is jou voete te groot of kiel jy dit te veel? Ja, kom sê maar so. Okay, 3. Alhoewel God se beginsels ewig en volmaak is, verskil kulture baie. Ja, hierdie is 'n antwoord wat ek nie het nie. Hoekom moet ons hierdie verskille in gedagte hou wanneer ons probeer om God se beginsels op ons eie lewens en situasies toe te pas? Ja, ek vind dit baie keer moeilik want baie kulture dis kultuur om te sing en daai ritme te hê terwyl dit is kultuur, dis hoe hulle groot geword het. En ek weet nie vir eenselfde mens dit nie. Die verskillende kulture en met die aanbidding van God, ek weet nie. Nou kyk, soos jy gesê het, liefde is blind, jy weet, jy aanvaard beteken baie goed is net terwille van die liefde, maar jy weet, my ma het altyd gesê, jy trou nie net met die persoon, jy trou met sy familie. Ja. En dit is so, laat van die kulture sekere goed is ding wat jy mag indruis, byvoorbeeld teen ons westerse siening, en jy moet dit in ag neem, wanneer jy na huwelik is, hulle gaan verwag, jy weet, ons sit aan die een tafel, en môre gaat hulle vir jou sê, nee, sorry, waar gaan jy in? Gaan sit daar, die vrouwens sit daar aan eet, jy sit hier tussen die mans toe. En jy weet, baie van hierdie vrouwens, moderne vrouwens, gaan dit nie makkelijk aanvaard. Oh nee, ja. So, dit is goed is wat die mens in gedagte moet hou. Jy weet, kultuur, en die type goed is, dit is een groot ding, wat die mens, ja. Kan nie net goed vind in die ding inval. Ouwens, baie, baie dankie vir julle byname. Vir julle ondersteuning en deelname in die lesie. Baie dankie vir die kykers dat julle by ons bygewoon het. Mag die Here elkeen van julle seën. Tot volgende week, Godsryke seën. Hemelse Vader, baie dankie vir die lesie wat ons kon studeer. Ons wil u bid, Here, asseblief dat u hierdie beginsels op ons harte sal skryf. Here, sodat ons in liefde mekaar kan toespreek. En nie mekaar sal oordeel nie, dat ons mekaar eerder sal ondersteun en sal onderskraag, as wat ons mekaar se hare wil uittrek. Help ons hier ook asseblief, om te staan vir wat waar en vir wat reg is, maar nog steeds respect vir mekaar te hê. Lei ons in die rest van hierdie week, ons bid dit in Jesus se naam.